was zeker een van ons moeilijkste jaren in die landbouw geweest, maar ik denk die landbouwsector kan baie trots voelen en u allemaal wat daarin werk. Die landbouwsector het om gevestig as die sector in die economie wat Suid-Afrika gaan voorin toe neem en die economische groei en werksgeleenthede gaan skep, en ek dink dit word hier allemaal in die samenleving erken. En dan voor ons als boere en als lede van AgriSA was het een baie moeilike jaar, maar ek dink ons het daarin geslaag om onszelf te vestig op die voorgrond vir die beskerming van ons grondwet, maar ook terzelfde tyd daarmee op die voorgrond om suksesvolle grondhervorming te implementeren. Ons wordt allerweer beskou as die leiders op die gebied. Mense luister na ons, hulle neem dit wat ons sê in ag, en ons het onszelf gevestig as iemand wat vir onszelf praat en die belangen van die landbouwsector en ook dan al die mense in Suid-Afrika op die hart dra. Ek wil dan graag vir jy elkeen geseënde kersttyd vir jy toewens, vir jy en jy familie en vir allemaal wat op ons plase woon en werk. Mag het een geseënde tyd wees, mag jy rus na hierdie moeilike jaar en mag ons allemaal verfris terugkom vir 2019. 2019 gaan een groot jaar vir ons wees. Dit gaan een jaar wees waarin AgriSA homself sterker vestig as die organisatie waar die oplossings vir die land kan bied. Baie dankie en geniet die tyd saam met die familie.